sluit die oë. Vader, dank je dat ons nou naar u toe kan komen. En aan die einde van hierdie Sabbatdag net voor u kan loof en prijs en aanbid. En uit ons harte kan dankie sê dat ons vandaag bij u voeten kon sit en kon leer van u groot liefde en u groot genade. Here, ek wil bid dat die boodskap vanavond vir iemand iwers van waarde sal wees. En baie dankie, Here, dat u woord altyd vir ons lig op ons pad kan wees. Ek bid dit in Jesus naam, amen. Goeienaand aan elkeen, en wat een wonderlike dag het ons nie gehad nie. Een dag vol seën en boodskappe en net die samesyn met medegelowiges. My sabbatsluiting vanavond is baie kort en ek voel eenvoudig, maar ek glo iewerster gaan dit van waarde wees vir iemand. Kom ons kyk 'n bietjie na die Bybel. Daar is 929 hoofstukke in die 39 boeke in die Ou Testament. Dan is daar 260 hoofstukke in die 27 boeke in die Nuwe Testament. Dit gee ons 'n totaal van 1189 hoofstukke in die 66 boeke wat ons in ons Bybel het. Hoeveel verse is dit? Dit is 31102 altesaam. 23145 in die Ou Testament en 7957 in die Nuwe Testament. Ons weet die langste hoofstuk in die Bybel is Psalm 119. Hoeveel woorde is daar? Wel, daar is soveel verskillende vertalings deesdae, Afrikaans, Engels, enige wêreldtaal, en die woorde gaan bietjie verskil volgens elke vertaling, maar in die algemeen kan ons kyk na omtrent 785,000, amper voel ek soos 'n vorige president van ons, min of meer 785,000 woorde volgens die standaard Engelse Bybel. Nou, uit al hierdie verse wat ons het, die 31102, ken ons onmoontlik almal. En elkeen van ons het maar een vers of twee wat vir ons uitstaan, wat ons gedurig aan dink, wat vir ons iets van spesiale waarde het. Maar ek wil vanaand net so vinnig deur 10 verse gaan, wat een mens dalk maar kan onthou of memoriseer, en dit is toch vir my van groot waarde, hierdie 10 verse. So kom ons begin by die baie bekende Johannes 3 vers 16. Ek gaan dit net vir ons saam lees. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ek dink ons almal ken hierdie vers, en dit omvat 'n wêreld van geloof en van hoop en dankbaarheid. Die ander vers is 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Ek gaan gou die twee verse vir ons lees. 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus. Is dit nie 'n mooi vers van hoop vir ons nie? Dan Romeine, daar's 'n hele paar verse in Romeine. So kom ons begin Romeine 3 vers 23.
Romeine 3 vers 23, want allemaal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. En hulle word door sy genade sonder verdienste geregverdig door die verlossing wat in Christus Jesus is. Romeine 6 vers 23, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, onze Here. Een wonderlijke vers weer eens van hoop en genade voor ons tot die ewige lewe. Romeine 5 vers 8, maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Soveel genade. Romeine 10 vers 9, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. 1 Johannes 1 vers 9, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Dan ook Johannes 14 vers 6. Johannes 14 vers 6. Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie. En dan ons laaste vers, Psalm 119 vers 11. Ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Ek wil dit weer lees. Ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Ek hoop hierdie paar verse het vir elkeen van julle iets beteken, hoop gegee, vertroosting en net die versekering dat wanneer Jesus Christus saam met ons is en ons sy woord in ons harte dra, ons nie kan verkeerd gaan nie. Kom ons sluit die oë. Here, baie baie dankie vir u woord, vir die Bybel. Here, daar is soveel verse om te ontgin en te ontdek. Elke vers is vir ons so wonderlik vol beloftes, Here. Maar ek wil bid dat hierdie 10 verse wat ons gelees het vanaand, iewers vir iemand iets sal beteken en net sal hoop gee. En Here, baie dankie dat ons in hierdie verse ook kan besef dat Jesus Christus ons Here is, ons verlosser, ons saligmaker en dat alleen deur U ons die ewige lewe kan beerwe. Vader, seën asseblief vir ons die res van hierdie week wat voorlê en elke moeilikheid, elke probleem wat oor ons pad kom, kan ons na U toe bring en ons kan weet, U is in beheer en met U aan ons sy is daar niks onmoontlik nie. Ek loof U en ek prys U in die naam van Jesus. Amen. 'N baie mooi week vir elkeen van julle, totdat ons mekaar weer sien. Totsiens.